Hierdie week op Flits ontmoet ons die wenner van The Voice, Craig Lucas, wat sondagavond gekroon is. En die hoof van die Vrystaat Kunstefees kom vertel vir ons wat om van die fees te verwag. Ons gesels ook met die starre van Nico Skeppers nieuwe toneelstuk Nêrens Noordkaap en hoor gedigte van die opwindende jongstem Jolyn Phillips. Dis alles op Flits met Power Bosch en Roseanne McKenzie, soos elke donderdag, 10:00.